Uit op bladsy 80. So vandag gaan ons kyk na verbinding. Eintlik gee ons reaksies, maar ons eers hersiening doen met verbindings. So die periodieke tabel het verskillende periodes en groepe. So as ons kyk magnesium, wat is magnesium? Mg. En lithium, Li. Suurstof, O. Silikon, S. Dit is wat belangrik is om hierdie goed te doen. Jy sal in die eksamen sal jy 'n periodieke tabel kry, maar die name gaan nie daar staan nie. So jy gaan 'n bietjie help maak. Jy moet nog steeds die name weet. So as ons gaan kyk ook, wat is 'n mono? Uit hoeveel goeders bestaan 'n mono? 1. 'n 3 2 en 'n 3. 3. Okay, so dis belangrik dat julle hierdie weet dat julle as julle julle vergelykings kry soos monooksied, dat jy weet dit is 'n een oksied. Okay, so ons gaan kyk na chemiese reaksies. Dan, wat is 'n chemiese reaksie? Dis wanneer 'n stof of 'n verbinding 'n nuwe stof vorm. So dis wat sê koolstof wat C is, plus suurstof wat 'n O is koolstofdioksied. Maar jy moet 'n wat aan jou linkerkant moet wees, die reaksie moet dieselfde wees. Jou linkerkant, dit wat jy nodig het, dis jou reaktante, en dan jou finale verbinding is jou produk, dit wat jy op die einde nodig het. So as jy koek vat, eier, suiker, melk, jou koek, aan die regterkant het jy nodig, dan kry jy jou koek wie die produk is. Maar so as ons vat sout, wat is sout? Natriumchloried. Chloried plus water, wat is water? H2O. So jy moet presies 50 ml sout met 50 ml water hê. Want jou verbinding gaan dieselfde. Aan hierdie kant is dieselfde, die sout 50 ml, 50 ml nodig gehad en het jou eindproduk wat jou 100 ml seewater is. So, as ons kyk gebalanseerde reaksies, so kom ons kyk na water. Okay. So as ons kyk, hierdie kant het jy twee waterstowwe wat blou is, met twee suurstowwe wat pink is. En hierdie kant het ons nou weer twee waterstowwe met een suurstof. So, wat kort ons om hom gebalanseerd te hê? Nog 'n suurstof. Okay. So as ons 'n suurstof vat, so kom ons kyk hierdie kant is die 2. Hoeveel H's is hierso? 2. Dis 2. O's? 2. Dis 2. Dan hierdie kant, jou H's, 2. jou O's, 1. 1. So wat gaan ons nou doen om hierdie O 2 te kry? Maal 2. Okay. En ons mag nooit ons klein lettertjie verander nie. Ons mag net vooraan sit, maar as jy 'n 2 vooraan sit, dan verander hy weer. Daai 2 gaan vir die H en vir die O. So nou hoeveel H's het ons dan eintlik? 4. 4, dan is ons H 4 en ons O is 2. is 2. So dan is ons O is nou reg, maar dit is weer 'n probleem met die H's. Die waterstof aan die eerste een. So wat gaan ons moet doen om hier 4 te kry? Nog So 2. ons maal weer met 2, 2, is 4, en nou vir die kant 4. So jy sê 2 waterstowwe van 2 molekules van 2 atome plus suurstof, so dit is nou gebalanseerd. So as ons gaan kyk na die volgende ene. Volgende ene het ek natrium. Sorry julle. Jou natrium chloried. Okay. So hoeveel Na's het ons aan die kant? 1. 1. 1. Hoeveel Cl's? 2. 2. Okay. Hierdie kant? 1. Dus 1 natrium, chloor, 2. 1. 1. Okay. So hier is aan die linkerkant sien ons dit 1 natrium. En hierdie kant is ook 1 natrium. So hy is gebalanseerd, natrium is gebalanseerd. Maar die chloor is hierdie kant 2 en hierdie kant 1. So hoe gaan ons hom verander? Maal 2. Maal met 2. Maar mag ek 2 net vooraan sit? Maar daai gaan weer vir daai en vir die Cl. So ons het nou 2 chloor, maar ons het 2 natrium ook. Stem jy saam? Ja. Dis 2. Dan aan hierdie kant is ons chloor is reg, maar ons natrium is nou weer verkeerd hierso. So hoe gaan ons hierdie natrium meer kry? Maal 2. Ons maal hom op met 2, dan vir 2 gee. So dan sit hierdie ene 2 natrium plus chloor 2 is gelyk aan 2 natrium chloried. Okay, dan die volgende een is bietjie moeiliker. Hy is Fe, wat is Fe? Yster. Yster plus O2, wat gaan vir jou gee? Fe. Nee, wag, nee, wat yster plus suurstof Ysteroksied. Ysteroksied. So dan kry jy, wat is op hierdie kant? Fe2O3. En O3. Die O3 beteken, okay. So aan hierdie kant, Fe is van die kant. Ja. En O is 2. aan hierdie kant. Fe is 2. O is 3. 3. Okay. So kom ons sê, die Fe is aan hierdie kant 2, hierdie kant 1, so skort 1 aan die kant. So ons gaan hom 2. maal met 2. Dit is 2 Fe. So jou yster is nou gebalanseer, maar nou jou suurstowwe is nie gebalanseer nie. So hoe gaan ons dit regkry as ons 'n 3 en 'n 2 het? Moet die 3 gaan maal met 2 en dan moet jy die 2 met 3 gaan maal. Dat is hy. So jy kyk as die meer vulder is. So die 3 gaan ons maal met 'n 2. 2, wat met 2 hier vooraan sit. Okay, dan sit maal 2 gee vir jou 6. Met die O's aan hierdie kant maal 3 gee vir jou 6, so hier is ons 3. Maar nou is ons hierdie kant is ons yster nou weer te veel. Dit is hier eintlik 4 yster hierdie kant, maar net 2 yster aan die kant. Hoe gaan ons dit verander? En dan daai kant weer gaan maal. Ons gaan hierdie kant weer maal met nog 'n 2. Wat gaan ons gee? 4. 4. So dit is nou ons, hierdie is nou ons finale reaksie wat gebalanseerd is. Verstaan julle? Ja. Okay. So dan gaan ek nou vir julle werkklasoefening uitdeel. En dit is eintlik 'n video wat ek vir julle gekry het, wat julle net vir my wil wys. A funny chemistry joke. Okay, so look, I don't want to seem like I have this thing where, you know, certain elements can only be with other ones or whatever, but whenever I see copper and tellurium together, they're just cute. Never trust an atom. They make up everything. So I asked the dude next to me if he had any sodium hypobromite, and he's all, nah, bro. Sulfur, tungsten, and silver. Swag. So Father Water and Mother Water are sitting on the couch just like enjoying the state of things when their son comes in all iced out, looking all cool, you know, looking all chill or whatever. Well, Father Water doesn't like what he sees. He starts worrying about whose son's become, worried about his future, where he's going, you know. He starts getting really upset, starts steaming. Mother Water has to lean in and remind him, you know, honey, it's just a phase. Don't you think it's kind of ironic that more heavy metal bands don't go platinum? Barium, sodium, and sodium. Banana. And on that note, it should also be known that you should eat more bananas because they happen to be way high in potassium. Okay. You know, people keep telling me that the stuff that I'm into is really square, and I'm just like, stay out of my bismuth. I've been really losing it because every day I go into the office and There's these protesters outside that are making a constant racket. And it's just driving me crazy, and I've tried everything. I've been drinking coffee, I've been eating berries, I've been eating beans, but it's just like, no matter how many antioxidants I eat, I just can't seem to combat these free radicals. So people think osmium is just a stupid element. I mean, yeah, it's very dense, but you don't have to use words like that. It's just mean. Okay, so rhenium, actinium, titanium, oxygen, nitrogen, and sulfur. Reactions. Thanks for watching. Make sure to subscribe and we'll see you again soon. Oh, and if you have any chemistry jokes, make sure to send us a message because we... Okay, en dan op die einde, God het alles gemaak, al die kleinste atome in die wêreld het hy gemaak. So hy het alles beplan voor die tyd.